Duikers moes Sondagoggend 'n ietwat ongewone taak by Sonstraal-dam in Durbanville uitvoer. Die uitdaging? Om hierdie Renault Modus uit te vis. Maar hoe op aarde het die motor hier beland? Danila Tron, die bestuurder se suster, het aan die burger verduidelik wat gebeur het. Dit blyk die handrem het onklaar geraak, terwyl die bestuurder elders langs die dam gestaan het, het die motor begin rol, soos die spore hier wys. Daar was geen keer op die gladde grond nie, en die motor is afgeskryf weens skade, volgens Tron.